Ons eerste welkom gaan aan Diederik en haar echtgenoot, wat vanavond hier is om die Opperman familie en gezin te verteenwoordig. Ons is blij dat je kon komen. En dan verder al ons gasten, belangstellendes en ook die merkwaardige aantallen van ons studenten wat met enige aanmoediging hulle verskyning gemaakt. Ons hoop julle let op, ons hoop julle het papiertjies om aantekeningen te neem en om goed op te let wat precies gesê word en dat julle ons gaan verbuister met die kritische vraag wat julle vir ons gaan formuleer waaruit generatie studenten nog verder MA onderwerpen aan te goed sal hê. Is dit duidelijk wat ek verwag? Ja. Dan wil ek graag ons spreker verwelkom. Professor Willie Burger is aan baie van julle bekend. Baie van julle het al sy artikels gelees en hy gaan ook later vir jare een boek publiseer, Die Wereld van die Story, wat ek doodseker is ons sommer dadelik sal voorskryf. Willie Burger is sedert die begin van 2010 professor in letterkunde en hoof van die departement Afrikaans aan die Universiteit van Pretoria. Hy was vir 12 jaar daarvoor aan die Universiteit van Johannesburg verbonden. Hy begin by Zululand, dit sal ek ook begin het. Ek sien jy skryf niks van haie hier nie. Net van pineapples en renosters. Maar ek sal jou later dit vertel. Willie het meer as 40 navorsingsartikels achter sy naam. Hy het ook hoofstukke aan boeken gepubliseer. En hy was ook as redakteur betrokken by etlike publikasies. Sy navorsing, soos ek gesê het, oor narrativiteit, het geleid op die boek wat ons dan later vir jou kan verwag. Hy is een bekende gezicht by nationale en internationale congresse, waar hy referate lever. En hy is verder ook een man wat op komitee sit wat prijse uitdeel. By die Universiteit van Johannesburg het hy die EU literêre prijs ingestel. En verder is hy ook iemand wat die letterkunde en die kritiese praktijke rondom die letterkunde by die gewone mense uitbring, deurdat hy vele recensies in dagblaaie en allerlei ander media skryf. En in 2016 het die Kijknet rapport toekenning na hom toe gegaan as boekresensent van die jaar. So ons sit met iemand hier wat oor een baie wye spectrum en in talle hoedanighede optree binne die literêre bedryf van Afrikaans in Suid-Afrika. En ek het nie alles nie, maar die meeste gesien van wat hy vanavond gaan bring en ek sien baie uit na hoe dit gaan aflewer, want ons weet, waarheid is nie sommer net waarheid nie, dit moet gebrachte waarheid wees, waarheid wat gebring word.